Vrienden, goeienaand en welkom bij hierdie pastorale gesprek vanavond woensdagavond. Ons het zondag bij die online dienst dat ons gesels oor ekologie en die natuur en by Genesis 1 stilgestaan en met mekaar gepraat oor die ritmes van hierdie lewe en dat ons ook rust nodig het. En so beweeg ons tussen verskillende vlakke en dalk verander het ook weer. Maar ek hoop hierdie afgelopen 6 maande het jy weer uitgedaag om ook na te dink oor die eie lewe en wat die ritme jy volg. Ook die natuur wat stil geword het en herstel het, maar ook nog aan die andere kant weer zwaar krijg. Maandagavond het ons stilgestaan by Psalm 121. Daarna geluister en die muziek gehoor. Wat ons gesê het, ek kyk op na die berge, waar sy my hulp vandaan kom. Daar het ons besef, maar God is die skepper van hierdie aarde en hy sorg ons. En op hierdie reis waar hierdie psalmdigter stap Jerusalem toe, het hy dan ook gesê, maar as ek so loop, dan sien ek die berge, maar ek besef ook dat die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. En daar denk hy aan die verbondsgod, die God van Abraham en Isaac en Jacob. Ons zou het kon omvertaal in ons terme, dat God wat ons gedoop het, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, is bij ons en sorg vir ons. Maar dan bring hierdie psalmskrywer het nog nader, hy sê, maar hy sal jou beskerm, en hy sal jou bewaar. Dan raak hy baie persoonlik. Dis nie net ver, die skepper God nie, dis nie net die beskermer van Israel nie, die God wat jou ook gedoop het nie, maar dis jou God, wat jou by die naam ken. En dan sê hy hierdie ironiese ding ook, die stuk humor in hierdie psalm, dat die son sal jou nie steek nie, en die maan sal jou ook nie skade aandoen nie. Want hulle is nie afgode nie, God het hulle gemaak. En dit herinner ons weer terug na Genesis 1 toe, waar God die ligte gemaak het, waar God die skepper, die almagtige is. En dit sê vir ons dat hierdie God sorg elke dag vir ons. En in Genesis 1 eindig die skepingsverhaal met God wat rus, en dan op die rustdag vir ons sê, nou begin ons as mense se eerste dag. As jy dan oor die ritmes van jou lewe nadink, wat beteken hierdie rustdag en die tydperk van rus nou nog vir ons? As Karel Barth hieroor nadink en skryf, dan sê hy, rus beteken nie onaktiviteit nie. Rus beteken nie om niks te doen nie. Maar wat het beteken is, dat hierdie werke en dit wat jy doen, is nie wat jou red nie. Dis Godse genade wat jou red. Jy hoef nie te werk en te doen om te verdien nie, om daardoor goed te maak en reg te maak nie. Reeds in hierdie rustdag in die skepingsverhaal het, hoor ons die wortels en die sug na Jesus Christus toe, wat kom heel maak het en kom reg maak het. Daarom kan jy werk en doen en oppas, maar uit dankbaarheid uit, omdat God vir jou gesorg het, omdat God jou vashou. As iemand hieroor skryf, sê hy die volgende, the Sabbath teaches us not to work for our salvation, but to cease from all our works, in order, as Calvin so well expressed it, to allow God to work in us. As jy weer nadink oor die ritme van jou lewe, besef dan, jy hoef niks te verdien nie. Hierdie rus is nie onaktiviteit nie. Hierdie rus is Godse genade wat hy vir jou gee, om so te kan werk en te doen, omdat hy vir jou lief het, omdat hy jou beskermer is, omdat hy die pad saam met jou loop. Ek wil vir ons afsluit deur 'n gebed vir ons voor te lees. Here, bring tog my dwarrelende gedagtes tot rus. Help my om na U te kom, sonder om met U te redeneer, sonder om te pleit, sonder om enigiets te vra, behalwe om te mag bewus wees van U stille teenwoordigheid. Gee my die geloof wat nodig is om my laste by U te kom neerlê, en dit dan daar te laat, in ruil vir U vrede, wat alle verstand te bowe gaan. Mag U in hierdie tyd
rust vind. Goeie nacht.